Ons is op pad Absa Wildeklawer toe. Ons het die voorreg om dit te kan bywoon. Julle kan ons nie mis nie. Ons is op die A-veld aan die oorkant van die hoofveld hier op die middellyn. So dis regtig 'n voorreg. Weer eens dankie aan Cassie en Rudy en die manne. Maar ons is opgewonde daaroor, Johnny. Jy weet, ons praat oor skole wat kompeteer maar daar's skole wat geleenthede kry, soos 'n Durban High School is hierdie jaar, jy weet, by Wildeklawer. Hulle speel op Paarl Gip. Jy weet, ons praat altyd oor rankings en, jy weet, is die rankingstelsels reg? Jy weet, is daai ranglys regtig 'n 1 tot 20 weerspieëling van wat speel die ouens regtig krag teen krag? As jy krag teen krag wil meet, wat 'n beter platform is daar nie as 'n Noord-Suid en nou uit die aard van die saak 'n Absa Wildeklawer nie. So ek meen, vinnig 'n paar interessante wedstryde wat kom. Paul Roos speel die eerste aand na die openingsseremonie, speel hulle teen Garsfontein, wat op hierdie stadium ongetwyfeld albei in die top 5 skole in die land is. Paul Roos het Saterdag hulle eerste nederlaag gehad. So hulle het nog net een nederlaag gehad. Garsfontein nog net een nederlaag gehad. So dag 2 sit ons met baie gelyke goed en ek het nou vinnig gepraat oor wat Henry hulle doen by Maritzburg College. Maritzburg College kry die geleentheid om, soos dit nou staan, teen die nommer 1 skool in die land te gaan speel in dis Stellenberg. So weer eens 'n wonderlike geleentheid om hulle self te gaan meet. En dan speel Affies Outeniqua. Outeniqua het, ek sê vir julle, daar's 'n paar mooi goed wat daar gebeur. Baie graad 11 in daai span. Ek wil nou al vir julle sê, hou daai skramskakeltjie dop. Daai mannetjie is absoluut fenomenaal. Net so terloops, hy hardloop sy branke in 4 minute 17 sekondes. Net so tussen ons. Dit is off the charts om dit mooi te stel. En dan sit jy met 'n Grey Noordheuwel en 'n Paarl Gim teen Helpmekaar. Dis die laaste drie wedstryde van dag 2. En dan dag 3, jy sluit hom af met 'n Affies Paarl Boys High, wat op hierdie stadium altyd maar there and thereabout is maar weer eens 'n geleentheid om op te staan, om jouself te bewys. Jy het 'n Grey teen Jeppe wat, as jy mooi kan onthou, so 2 jaar terug 'n redelike groot opskudding veroorsaak het. Dit het neergekom op 'n strafskop. So Jeppe gaan altyd hulle bes te probeer daar. So Paul Roos Gimnasium teen Oakdale. Ek dink, Johnny, weer eens, dit gaan 'n toernooi wees wat soveel wonderlike skole die geleentheid kry om hulle self regtig te gaan meet teen mekaar en teen die bestes wat daar is. En weer eens, Johnny, dis een van die een toernooie wat ek weet daar word ongelooflik baie moeite gedoen om die afrigters saam te laat kom, saam te laat kuier, saam te laat gesels, om 'n gemeenskap te skep. Cassie hulle was nog altyd briljant by Wildeklawer om dit reg te kry. Al die skole bymekaar te trek. Hulle bly omtrent almal op dieselfde plek of, jy weet, eet op dieselfde plek. Laat die seuns daai vriendskappe bou, want kom ons sê dit weer vir mekaar, rugby gaan nie net oor die 70 minute wat op die veld plaasvind op die naweek nie. Daar's soveel values en soveel wonderlike goed wat in ons seuns ingeplant word. En weer eens, dankbaar vir al die coaches, dankbaar vir al die skole, dankbaar vir hierdie wonderlike toernooi wat daai geleenthede aanbied. Yeah, we'll certainly see you at Wildeklawer. Hopefully by then we haven't had the escalation in the diesel price. But for this weekend coming, wherever you're in South Africa, if you're in Upington, you'll play Diamantveld. If you're in Maritzburg, you'll play Pretoria Boys High. Paarl Gim will play Grey. Garsfontein Affies. will host Affies, and then you've got Northwood and Durban High School. Go out, support your communities, have fun. Most of all, form friendships, and we'll see you at Wildeklawer.